Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Saam met Christus in die Smeltkroos en ons les vir les 5 is uiters se hitte en Dinsdag 26 Julie se les is oorlewing deur aanbidding. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel in traatlai. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Yesaya 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons bid. Hemels Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om U woord te open en daarin te leer. Seën ons asseblief in vandag se lesie en spreek tot ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by vanmôre se bespreking van ons les. Ek wil net weer herinner um dat ons hierdie nou plaas elke oggend 6:00 op ons SSL blad. Ek sal wel 'n skakel op ons gewone Sabbatskoles blad sit, maar die rede daarvoor is ons kan net 5000 vriende op ons gewone Sabbatskoles blad hê. Maar op hierdie ander ene kan ons meer hê jy gaan net daarop moet gaan en dan die like knoppie druk van die blad en die volg of die follow knoppie dan sal u in kennis gestel word wanneer ons die volgende lesse opsit baie dankie vir elkeene dan wat eh uh, die duimsuik knoppie druk en hierdie ook beskikbaar maak vir meer mense kom ons gaan na vandag se les Dinsdag 26 Julie oorlewing deur aanbidding en ons kyk vandag na Job In die les vra vir ons, ons om kyk na Job 1 vers 6 tot hoofstuk 2 vers 10. Nou ek gaan nie al die verse lees nie, net dit wat betrekking het op uh, op ons bespreking vandag. Job 1 vanaf vers 6 En op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. Toe vra die Here vir Satan: "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here en sê: "Van 'n swerftog oor die aarde wat ek deurkrys het. En die Here vra vir die Satan, het jy aangegee op my knegt Job, want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n man vroom en opreg, Gods vreesend en wat afwyk van die kwaad. En die Satan antwoord die Here en sê: Is dit verniet dat Job God vrees? Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskik nie? Die werk van sy hande het u geseën, en sy vee het sterk vermeerder in die hand in die in die land. Maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het. Waarlik, hy sal u en u gesig seën. Aangesig seën. Daarop sê die Here aan die Satan, kyk alles wat hy het is in jou hand. Net na nou homself mag jy jou hand nie uitsteek nie en die Satan het weggegaan van die aangesig van die Here af. En toe sien ons dat hy gekom het as hy besittings uh uh beskadig uh uh um, sê al sy beeste is weggevat so dis knegte is doodgemaak selfs sy kinders is almal doodgemaak en dan lees ons hierso aan die einde van Job hoofstuk 1 vanaf vers 20 to staan Job op en skeer sy mantel en hy het sy hoof geskeer en in aanbidding op die grond geval en gesê naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daarheen terugkeer die Here het gegee en die Here het geneem die naam van die Here sy geloof by dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongeruims toegeskrywe nie. En dan hoofstuk 2 vers 1 tot 10. En op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom om hom voor hulle om hom voor die Here te stel. Toe vra die Here vir Satan, "Waar kom jy vandaan?" En Satan antwoord die Here en sê, "Van 'n swerftog oor die aarde wat ek deurkrys het." En die Here vra vir die Satan, "Het jy aangegee op my knegt Job?" want daar is niemand op die aarde soos hy nie 'n man vroom en opreg godsvreesend en wat afwyk van die kwaad en hy volhard nog in sy vroomheid alhoewel jy my teen hom opgehits het om hom te vernietig sonder oorsaak toe het die satan die Here geantwoord en gesê hy het vir hyte en alles wat iemand het sal hy gee vir sy lewe maar trek net u hand uit en tassy gebede en sy vlees aan waarlik hy sal u in die gesig sien En die Here sê aan Satan: kyk, hy is in jou hand, spaar net sy lewe. En die Satan het weggegaan van die aangesig van die Here, en hy het Job met bose swede getref van sy voetsool tot sy skeroel, en hy het vir hom 'n potskerf geneem om hom daarmee te krap terwyl hy in die as sit. Toe sê sy, sy vrou vir hom: "Volhard jy nog in jou vroomheid? Seën God en sterf." Maar hy antwoord haar: "So's 'n dwaas praat, praat jy?" die goeie sou ons van God aanneem en nie ook die slegte aanneem nie. By dit alles het Job nie gesondig met sy lippe nie. Hulle nou, vra hierso: Wat was die oorsaak van Job se lyding? Nou Satan is nie die een wat hier uh vir Job as 'n kandidaat uh, kandidaat vir nadere ondersoek uitgesonder het nie. Nee, dit was God gewees met die wete wat daarna sou gebeur, bring God vir Job onder Satan se aandag. En dessens is Job salig onbewus van hierdie komende smeltkroes. En dit is duidelik dat dit Satan is wat Job pyn en lyding besorg, nie God nie, maar is ook duidelik dat God pertinent toestemming gee om dat Satan sy besittings, sy kinders en self sy gesondheid hom van beroof. As God dan die toestemming hier gee, is die vraag net watter verskil maak dit of dit nou God of Satan self is wat Job hierdie lyding in pyn, besorg. Hoe kan God regverdig en heilig wees as hy doelbewus toelaat dat Satan hierdie lyding oor Job bring? Is Job se so verhaal 'n uitsondering of is dit kenmerkend van die wyse waarop God nou nog met ons te werk gaan? Kom ons kyk hoe reageer Job op die beproewings wat hom te beerd val. En ons kyk weer na Job 1:20 tot 22. Toestaan Job op beskeer sy mantel en hy sê hoofgesker in aanbidding op die grond geval en gesê naak het ek uit my moeder skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer die Here het gegee die Here het geneem die naam van die Here sê geloof by dit alles het job nie gesondig en aan god niks ongeruims toegeskrywe nie nou daar's twee maniere waarop ons op leiding kan reageer ons kan of toelaat dat die bitterheid en woede oorneem en ons al ons rig op God draai of ons kan nog vaster klou aan God. Job hanteer sy karakt, sy sy katastrofiese omstandighede deur in God se teenwoordigheid te bly en deur aan te hou om hom te aanbid. In Job 1 vers 20-21 kom drie aspekte van aanbidding na vore wat 'n mens in tye van benoudheid kan inspaan. Eerstens aanvaar Job sy hulpeloosheid en erken dat hy op niks aanspraak kan maak nie. Naak het ek uit my moeder se so skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer sê in Job 1 vers 21. En dan tweedens, herken Job dat God steeds in beheer is. Hy sê ook in vers 21: Die Here het gegee en die Here het geneem. En dan derdends, herbevestig Job sy geloof in die regverdigheid van God, want hy sê, soos die Nuwe Afrikaanse Bybel sê, prys die naam van die Here of gloeds uit die naam van die Here in ou vertaling. Gaan jy tans deur 'n die beproewing? Volg die stappe wat Job gebruik het. Hoe kan hulle jou daardeur help? Spreuke 3 vanaf vers 11 lees ons volg. My seun, verag die tug van die Here nie. En laaste kastyding nie jou weersin werk nie. Want die Here tugte hom wie hy liefhet, ja soos 'n vader die seun en wie hy welbehaag. Gelukkig is die mense wat wysheid gevind het en die mense wat verstand verkry. Want jy sien, uit hierdie dinge waar die Here ons toelaat om deur in te gaan, kry ons wysheid, kry ons verstand en dis u skousbaar. Vers 14. Want die verkryging daarvan is daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Dit is kosteliker as korale en al jou klein node kan daarmee vergelyk word nie. As 'n regterand is lente vandaan, as 'n linkerand ryd om in eer, sê wie is liefelike wie en al sy paie is vrede. Dis 'n lewensboom vir die wat dit aangryp en elkeen wat dit vashou is gelukkig. Wat ons weer die uiteinde is die beste, 'n ewige lewe in 'n ewige hemel en aarde waar daar geen dood en lyding meer sal wees nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, Dit gaan baie keer baie moeilik en ons het so baie vrae en ons verstaan nie altyd hoe kom ons hierdie dinge moet gaan nie. Maar help Here asseblief dat ons soos Job en Israel vasse. Dat ons U nie sal laat gaan nie, dat ons nie ons rug op U sal draai nie. Want ons weet Here die uiteinde is die beste. Dat U besig is om in ons karakters te werk om ons te herskep terug in die beeld van ons God. Here help ons asseblief om staande te bly wat ons weet Here, u gaan saam met ons deur daai smeltkroes. En daarvoor dank ons U in Jesus se naam. Amen. Das is baie dank dat julle saam ons al geskakel het vir vandag se les. Mag julle gereiklik geseënd wees tot volgende keer.